ons moet onaanvaarbare wetgewings, bijvoorbeeld die rasse-wetgewing in Suid-Afrika, terugtrek. Die goeie nuus op hierdie stadium is dat ons 'n deurbraak gemaak het by die Verenigde Nasies, 'n internasionale arbeidsorganisasie. Hulle het nommer 1 solidariteit se klag teen die Suid-Afrikaanse regering se rassewette as ontvanklik verklaar. En dit beteken dus dat daar nou 'n verhoorproses is teen die Suid-Afrikaanse regering. Deel van die verhoorproses is 'n proses van bemiddeling om te kyk of daar 'n oplossing kan kom voordat daar 'n verhoor en 'n uitspraak is, en die Suid-Afrikaanse regering het ingestem tot hierdie bemiddeling. Die departement arbeid is die agent van die Suid-Afrikaanse regering, so solidariteit en die departement van arbeid gaan nou in Desember ontmoet en dan begin 'n bemiddelingsproses. Simbolies is dit 'n ongelooflike deurbraak, maar ek is nie naïef nie. Ek verwag dat dit uiteindelik wel tot verhoor gaan lei. Maar dit is toch positief dan? Dit is baie positief.